Hi Tyson, wat doen jy vandag? Jy dra petrol aan na die petrolstasie toe? Watter geluid is dit? Dis Matt die polisiekar. Wat is fout, Matt? Tyson moet dadelijk stop. Jy moet stop, Tyson. Rem. Wat is die probleem, Matt? Daar is petrol wat uitlek uit Tyson's tank. Waar? Op die pad? Ach nee, dit kan baie gevaarlik wees. Ons beter Tom die toutrok roep om te kom help. Tom? Hi Tom! Tyson die tankwaai het jou hulp nodig. Kan jy dalk vinnig gery? Daar het petrol op die pad gemors. As een van die karre daarop gly, dan kan het een groot ongeluk veroorsaak. Daar is hulle. Stadig Tom, moenie gly op die petrol nie. Goeie werk Tom. Nou, ry versigtig hoor. Hi Tyson, hier is Tom om jou te help. Sal ons vir Tyson terug motorhawe toe sleep? Hoekom nie? Wat is verkeerd, Tom? Jy is reg. Ons moet eers seker maak dat die pad veilig is. Wat dink jy moet ons doen? Het jy 'n idee, Tom? Goeie idee, Tom. Met die polisiekar kan agterbly en seker maak dat niemand op die pad ry nie. Sal jy dit vir ons doen, Matt? Goed. Sal ons vir Tyson terugsleep motorhawe toe, Tom? Hoekom nie? Is daar 'n gat? Jy is reg, Tom. Ons beter daardie gat toemaak voordat Tyson enigsins iewers te heen gaan. Wat gaan jy gebruik om die gat toe te maak? Goeie idee, Tom. Kom ons sleep vir Tyson terug na die motorhawe toe. Daardie kleefband gaan nie lank hou nie. Goeie werk, Tom. Tot ziens, Matt. Sien jou gauw weer. Amper daar, Tyson. Dis nie meer ver nie. Wat sal ons eerste doen, Tom? Goeie idee, Tom. Kom ons maak die gat reg in Tyson se petrol tank. Wat sal die beste manier wees, Tom? Is dit 'n sweismasjien? Goeie idee, Tom. Het jy 'n paar skermbrille nodig? Wees versigtig, Tom. Dit lyk baie warm. Dis perfek, Tom. Is daar enige iets anders waarmee jy Tyson kan help? Is daar 'n petrolpomp, Tom? Goeie idee. Kom ons maak vir Tyson vol en vervang al die petrol wat op die pad uitgelek het. Perfek. Goeie werk, Tom. Is dit alles, Tom?
kan Tyson weer terug gaan op die pad. Hoekom nie? O, ek sien. Tyson is oortrek met petrol. Ons beter om skoon maak. Wat sal ons gebruik? 'N skoonmaak spuit? Wat van 'n lap? Sal ons 'n spons probeer, Tom? Wel gedaan, Tom. Tyson lyk splinternuut. Is jy bly, Tyson? Jy lyk baie goed. Tot ziens, Tyson. Tot ziens, Tom. Geniet jou dag. Hallo, Troy. Wat doen jy vandag? Ooh, ek sien. Jy is in 'n wedren saam met Jerry die renmotor. Kan jy bietjie vinniger gaan? Wel gedaan, Troy. Jy is besig om te wen. Wat is fout, Troy? Jy lyk bekommer. Iets voel verkeerd. Ag nee, ek kan sien wat die probleem is, Troy. Dit lyk of jou agtertrein waar besig is om los te kom. Breek, Troy. Vinnig. Dit was so hitte. Moenie bekommerd wees nie, Troy. Ek sal vir Tom die toutrok roep. Hy sal jou regmaak. Tom! Hey, Tom! Troy, die trein het jou hulp nodig. Jy sal hom by die treinstasie kry. Dis nie meer ver nie, Tom. Jy is amper daar. Hou moed, Troy. Hier is Tom om jou te help. Nou moet ons vir Troy terugvat Moederhawe toe om hom reg te maak. Goeie werk, Tom. Wat is verkeerd, Tom? Dink jy Troy is te swaar om gesleep te word? Ag, nee. Wat gaan ons doen, Tom? Het jy dalk 'n idee wat vir Troy sal help? Sjoe, dis 'n verligting. Wat is die idee? Dis 'n goeie idee, Tom. Ons sal al jou vriende vra om te kom help. Matt! Hi, Matt! Troy die trein en Tom die toutrok het jou hulp nodig. Hulle is by die treinstasie. Maak gauw! Nou, wat moet ons eerste regmaak? Jy is reg, Tom. Ek dink ons moet vir Troy weer aan mekaar sit. Oké, okay, Tom. Matt, sal jy asseblief terugry Moederhawe toe en die swysmasjien gaan haal? Tom bear sy swysmasjien op 'n kas. Daar is dit. Dink jy Tom het enigiets anders nodig? Goeie idee, Matt. Kom ons vat vir Tom 'n paar skermbrille. Wel gedaan, Matt. Dis goed. Nou is dit weer tyd vir Tom om jou vas te swys aan mekaar. Hoekom probeer jy nie om vorentoe te ry nie, Troy?
Goeie werk, Tom. Is daar enige iets anders om reggemaak te word? Mooi opgemerk, Tom. Troy, een van jou briekligte werk nie. Matt, sal jy weer terug motorhawe toe gaan? Tom! Hi Tom! Matt het 'n nuwe lig gekry vir Troy. En hy het vir jou nog verf ook gebring. Wel gedaan, Matt. Nou kan ons vir Troy klaar regmaak. Kom ons haal die gebreekte lig af en dan vervang ons dit met 'n nuwe een. Dit pas perfek. Wel gedaan, Tom. Nou, watter dele van Troy moet oorgeverf word? Dit lyk goed. Tot ziens, Matt. Dankie dat jy ons uitgehelp het. Sien jou gauw weer, Tom. Tom die touwtrok. Hi, Bobby. Waarheen is jy op pad? Gaan jy vir jou vriend Hector kuier? Dis 'n goeie idee, Bobby. Wat 'n lekker dag om te seil. Hi, Bobby. Wat is fout? Daardie geraas klink nie reg nie. Dit lyk of jy in die moeilikheid is, Bobby. Ek sal vir Tom die touwtrok kry om jou toe kom help. Tom? Hi, Tom. Bobby, die boot het jou hulp nodig. Goeie idee, Tom. Maak die motorhawe netjies sodat dit mooi skoon sal wees om Bobby in reg te maak. Wat is fout, Tom? Dis reg, Tom. Bobby het nie wiele nie. Jy moet dink aan 'n nuwe plan om hom op 'n ander manier by die motorhawe te kry. Het jy al aan iets gedink, Tom? Wat is dit? Waar gaan jy heen, Tom? Gaan ons die sleepwa gebruik, Tom? Dis 'n goeie idee. Wel gedaan, Tom. Goed, kom ons gaan kry vir Bobby. Hy is in die rivier by die valbrug. Kan jy 'n bietjie vinniger ry? Dis goed, Tom. Ons sal amper daar wees. Hi, Bobby. Hier is Tom om jou te help. Hoe gaan jy Bobby uit die rivier uitkry, Tom? Jy kan hom nie van daar af sleep nie. Goeie idee, Tom. Kom ons kry vir Charlie die kraan om uit te help. Charlie, hi Charlie. Tom, die touwtrok het jou hulp nodig. Sal jy hom help om Bobby die boot uit die rivier uit te trek? Hier die kant toe, Charlie, amper daar. Hier is Charlie, almal. Hy gaan ons uithelp. Goeie werk, Charlie. Wat gaan jy nou doen? Goeie idee, Charlie. Beweeg baie stadig agtertoe en trek Bobby op die landingshoof. Wees versigtig, Charlie. Moenie oorhaastig wees nie. Wel gedaan, Charlie. Hoe gaan ons vir Bobby op Tom se sleepwa kry?
Goeie idee, Tom. Kan jy dalk 'n bietjie nader kom? Nou, Charlie, kan jy vir Bobby op Tom se sleepwa trek? Sjoe, dit lyk of Bobby baie swaar is. Kom aan, Charlie, jy kan dit doen. Wel gedaan, Charlie, goeie werk. Kom ons vat vir Bobby na die moederhawe toe. Hier is ons Bobby, jy gaan reggemaak word en sommer vinnig weer op die water wees. Sal ons Bobby ondersoek en kyk wat die probleem is? Wat denk jy is fout, Tom? Daar is fout met Bobby se engine. Geen wonder jy kon nie beweeg nie, Bobby. Het jy dalk 'n spaar engine wat reg sal wees vir Bobby, Tom? Daar is 'n engine, Tom. Kom ons kyk of dit die regte engine is vir die soort boot soos Bobby. Dit lyk of daardie engine beter sal wees vir 'n groter boot. Moenie bekommerd wees nie, Bobby. Tom sal vir jou die regte engine kry en dan gaan jy splinter nuut voel. Wil jy daardie ene probeer, Tom, aan die linkerkant? Perfek. Pas hier die engine beter. Goeie werk, Tom. Nou, waarmee kan ons nog vir Bobby help? Dit lyk of Bobby se anker gebuig is. Hoe gaan jy dit regmaak, Tom? Gebruik 'n hamer? Goeie idee. Staan mooi stil, Bobby. Is dit reguit genoeg, Tom? Jy is reg, Tom. Hoe lyk dit nou? Dis perfek, Tom. Goeie werk. Wat nou, Tom? Ooi, jy dink Bobby het 'n nuwe stuurwiel nodig. Sal daardie een vir Bobby pas, Tom? Kom ons probeer 'n ander een. Is hierdie een beter, Tom? O, griet. Dalk sal daardie een pas. Kom ons probeer dit. Voel dit beter, Bobby? Dit pas perfek. Sê weer, Tom, is daar nog een ding wat jy wil regmaak?
Ja, Bobby is nogal vuil. Goeie idee, Tom. Kom ons maak hom skoon. Dis mooi, Tom. Bobby lyk splinternuut. Kyk hoe bly is hy. Kom ons vat Bobby terug na die rivier toe. Tot ziens, Tom. Bye, Bobby. Sien julle gou weer. Tom die toutrok. Hallo Hector, wat maak jy vandag? Jy is besig om vir Penny nuwe vliegtoertjies te leer? Dis goed. Waar is sy? Het sy agter jou gevlieg? Ek kan haar nie sien nie. Moenie bekommerd wees nie, Hector. Ek is seker sy's okay. Daar is sy. Hallo Penny, kan jy vir ons wys wat jy geleer het vandag? Dis baie goed, Penny. Hector is 'n goeie onderwyser. Wat is daardie klank? Ooh, dis Hector se gehoorstuk. Iemand wil seker met hom praat. Wie was dit, Hector? Jy word benodig by die polisiestasie? Ag, dis jammer. Tot ziens, Hector. Sien jou gou weer. Wat nou, Penny? Sal ons terug gaan grond toe? Nee, wat gaan ons dan doen? Gaan jy Hector se vliegtoertjies by jouself probeer? Ooh, okay, Penny. Wees versigtig. Sjoe, dit lyk moeilik. Ach nee, dit lyk nie goed nie. Ek dink dis tyd vir jou om weer op die grond te wees. Mik vir daardie opening. Ooh, versigtig, versigtig. Moenie bekommerd wees nie, Penny. Ons roep vir Tom die toutrok. Hy sal jou beslis kan help. Tom, hi Tom, Penny die vliegtuig het jou hulp nodig. Ek sal vir jou wys waar jy haar kan kry. Aan jou linkerkant, Tom. Mooi, hou so aan, jy is amper daar. Draai na die oop grond en jy sal haar sien.
Daar is sy. Hou moed, Penny. Tom gaan jou terugsleep na die motorhawe toe en jou sommer vinnig reg kry. Versigtig, moenie oorhaastig wees nie. Goeie werk, Tom. Kom ons gaan terug na die motorhawe toe. Wat is fout, Tom? Hoekom het jy gestop om Penny te sleep? Ooh, ek sien. Is jy bekommerd dat Penny nie in die pad gaan pas nie, omdat haar vlerke te wyd is? Wat gaan ons hieromtrent doen, Tom? Hi, kyk! Daar is Matt die polisiekar. Hi, Matt! Ons is in die moeilikheid. Kan jy ons help? Hoera! Dankie, Matt! Matt is besig om vir almal te vra om van die pad af te gaan sodat ons kan plek maak vir Penny. Goeie werk, Matt. Dankie. Nou kan Tom Penny sleep na die motorhawe toe. Ons is amper daar, Penny. Dis nie meer ver nie. Wat is die probleem, Tom? Dit lyk of Penny se vlerk gebreek is. Kan jy dit regmaak? Goeie idee, Tom. Kom ons verwyder die beskadigde punt en swys 'n nuwe punt aan die vlerk vas. Dit gaan baie warm wees. Moenie jou skermbrille vergeet nie. Goeie werk, Tom. Hoe voel dit, Penny? Dit lyk splinternuut. Is daar enige iets anders wat jy vir Penny kan doen, Tom? Ach nee, Penny moes seker haar venster gekraak het toe sy die gebou raak gevlieg het. Het jy enige spaar vensters om vir haar te gee, Tom? Ja, dit lyk of jy genoeg vensters het om van uit te kies. Nie daai een nie, dis 'n kar se venster. Daar een is te groot, dit moet aan 'n trok behoort. Hierdie een lyk perfek. Ek dink Penny is baie opgewonde oor dit. Sjoe, dit pas perfek. Goeie werk, Tom. Kyk hoe opgewonde is Penny oor haar nuwe venster. Sê weer, Tom, is daar fout met een van Penny se wiele? Jy is reg, Tom. Ons sal die lugpomp moet gebruik. Waar is die lugpomp, Tom? O, daar is dit. Dis reg, Tom. Druk die groen knoppie om dit te aktiveer. Maak seker jy maak Penny se wiel vol lig. Dink jy dis genoeg lig, Tom? Goeie idee, kom ons druk die rooi knoppie om dit af te sit.
Is dit al, Tom? Denk jy Penny het nog iets wat jy moet regmaak? Dis 'n goeie idee, Tom. Net 'n laag verf en sy is gereed om te gaan. Dis net die regte kleur verf daai. Is jy bly, Penny? Jy lyk goed. Tot ziens, Penny. Tot ziens, Tom. Dankie.